Liebare Heere, het is met de hart van dankbaarheid dat ons vanmorgen weer naar je toe kom. Die zon schijnt heerlijk daar buiten en ja, die seizoenen verander. En het wordt nou koeler, maar ons beleeft het ook als die liefde, want dit is die, hoe je die schepping gemaakt het. Betekent is het warm, betekent is het koud. En dit is hoe je dit in die soevereiniteit bestemt. Het. Daar seizoenen om die cyclus van leven ook hier te onderhouden. Dit helpt die bomen om te bord wanneer hulle moet bord en vruchten voor te brengen wanneer dit moet voortbrengen. So baie dankie Here ook vir daai teken van die liefde. Waar ons bietjie kan uitstap en ook die varsheid van die ochtend kan voel. Here, dan wil ons ook om baie dankie sê vir al die seëninge. Ja Here, in die tyd wat anders is en waar ons geconfronteerd wordt met baie dinge wat ons misschien van tevore nie ondervind het nie, die afsondering, maar Here, ons beleef ook die liefde in so baie maniere, ons interactie met mekaar, zelfs al kan ons mekaar ook nie sien nie. Here, dank je dat ons kos het op die tafel. Hy is om te bly en waarom bed het om te slaap, want ons is ook bewus, die hele omstandigheid het ook uitgewys, dat nie allemaal van ons het daai seëning in die Here. Dan wil ek ook aan jou kan opdra die mense wat uitreik, ja Here, die medische personeel, ons sien video's waar medische mensen opofferings maak om hulle self af te sonder van hulle familie af, om te keer dat hulle geïnfecteerd word, maar hulle wil nog steeds daar veg op die frontlinie. Nou Here, die ER mensen wat uitgaan en nie weet wat hulle geconfronteerd moet word, maar ook gewone mensen, as ek het mag so stel, ek denk jy ken my hart, wat help om hier een handjie uit te steek en daar een bykie te ondersteun en daar vir iemand iets te gaan koop. Hier het dus mense wat hulle self in gevaar stel, as dit die rechte woord. Hier wil jy ook na hulle harte luister en ek geloof dit kom ook uit die vanuit die woord waar jy sê vir die wat het gedoen aan die geringste het ook gedoen aan my. So ja, jy wil jy ook die mense omvou met die hande en hulle beskerm, waar hulle ook uitreik na mense wat in nood is, wat alleen is, wat iets nodig het. Wil jy ook vir hulle beskerm. Dit vraag in Jesus Christus in naam, sint wel, amen. Onze Abba Vader, dank u Heer vir Iwerse preek oor wat met ons met ongelovige familie maak. Daai preek het my baie gehelp. Ons kan net aanhou bid dat U hulle sal red. En Heer, dit is so wonderlik om in die veld die bos te stap en die handewerk raak te sien. Grasplantjies en 'n pragtige blom, perfek gemaak. So besef ons net hoe asemrowend U is, dat ons U tot in die natuur kan raak sien. En dankie Heer vir die voorsiening dat ons karre, een huis, kos en klere en gezondheid het. En een werk na waartoe ek kan terugkeer na die lockdown. Ek bid Heer dat U Manitou sal sien reg oor die wêreld, wat sy personeel finansieel nog onderhou en ondersteun in die moeilike tye waarin ons nou leef. En Heer, wees so ook in die boere van Suid-Afrika, dat die regering en die polisie die skelm sal vang, dat die boere vermoor. Kyk wat het met Zimbabwe gebeur, waar is amper nie meer regtig kos oor nie. Heer, wees met die lande reg oor die wêreld, en wees hulle genadig, dat al Jesus vrede kan begin beleef, net soos U wil. Ek bid dit in Jesus naam, Jesus. Amen.
Ons Vader wat in die hemel is, dank je dat ons weer u kan aanroep op een nieuwe dag, soos John ook gebid het en Jeanette gebid het. Prachtig is die werken van die hande, Heere. En inderdaad die vaarsheid van die ochtend, u goede tieren, Heere, is elke morgen niet. Ons prijs u, hoorder van gebed, dat u ons gebede beantwoord en dat Chantel, dat die dokter gesê het, is nie nodig vir die operasie nie. Heere, ons het gebid, ons het die naam aangeroep vir, ons het ingetree vir ons sister, en u het ons gebede beantwoord. Ons prijs u, en ons bid ook vir verdere herstel en volkome herstel vir al, Heere. Sy gedurig hierdie terugslaai het, en ons bid, Heere, dat hierdie net tye van dieper en dieper groei en haar wandel met u sal wees. En dan kom ek ook dank vir wat Amelia gesê het, hoe u vir haar voorsien het op die regte tyd. Denk aan ander mense in ons gemeente, wat behoefte het, spesifiek as gevolg van die grendelstaat. Heere, met dankbaarheid, dat ons ook bijdra kon maak daar, en waar daar nog nood is, bring het onder ons aandag asseblief, Heere, want u weet daarvan, en sal u ons help, dat ons oor mooi luister, vir wie ons kan help, en waar ons hand kan bysit, en dat ons sal wees soos die vroeë kerk, wat onder mekaar gedeel het, en dat ons so die liefde van Christus wys. In Jesus' naam. Amen. Dank u, Heere, dat u ons gebede beantwoord. Dank u dat u in hierdie tyd ons ook bemoedig daardeur. Dat ons weet, ons kan u toe kom, Heere, en dat u oor nog steeds luister en die arm ons nog steeds help. Dank u, Heere, dat ons kan sien dat wanneer ons bid en vra dat u ook antwoord. Ons loof u naam daarvoor. Amen. Vader, baie dankie vir hierdie tyd wat ons meer van u kan leer en meer een verhouding met u kan leen. Bid en ek vra dat u vir mense sal help, Heere, wat sukkel in hierdie tyd. Dat u vir hulle finansieel sal sorg en dankie dat u ons allemaal beskerm het. Amen. Heere, kom sê baie dankie dat hierdie nie die enigste lewe is waarvan ons moet lewe, Heere, en nie allemaal van ons het al rarig besef, Heere, en ek het het ook rarig besef tot in die lockdown, Heere, waar ek achtergekom het, dat het eike lewe ons rarig, asof hierdie die enigste, die laaste is, Heere, dat het ons enigste lewe is, Heere, maar kom bidsblief, dat die vir ons allemaal sal help om achter te kom, dat het nie is nie, en dat ons nog enig in die wil gaan wees, en dat al ewigheid is, Heere, en dat die feit dat ons dit weet, sal wees in ons lewe, en hoe ons deel met ander mense, hoe ons is gedurende die lockdown met ons gesinne, Heere, of ons gauw kwaad raak, en of ons geduldig is, of ons kaart toe kom, en of ons besluit om weg te bly, Heere, dat alles vir ander mense sal wys, ongelowiges en gelowiges, dat ons op u vertrou, en dat ons weet, dat u rarig in die kruis sterf het vir ons sonde, en dat daar ewigheid is met u. Amen. Heere, ek kom bid ook, en ek stem saam met al die gebede, wat so ver gebid is, Heere. Ek wil ook specifiek vandag vir ons president kom bid, Heere, asseblief werk in sy hart, Heere, en red hom, want Heere, so ver as weet, ken hy nie en Heere, en kom bid asseblief dat hy vir hom sal help, Heere, dankie dat ons weet dat hy as president gestel het vir hierdie land, Heere, want hy het doel daaruit is, nie net, en Heere, help vir ons om nie te probeer vir hom, selfs as ons het in ons gedagtes dink, ons wens, hy het dit gedoen, hy moes dit gedoen het, Heere, dis eintlik sonde van ons, want Heere, u het hom as president gestel, en kom dit lief dat u vir hom sal help, Heere, hy het al 'n paar keer gesê, Heere, seën julle vir mense, maar Heere, kom dit lief dat hy regtig sal weet wat hy sê, as hy dit sê, Heere, en weet wat dit beteken, Heere, dat u vir hom sal help, en hom sal red, Heere, dat hy sal sien, daar is hoop vir hom, Heere, en dit sal een groot invloed in die land, Heere, as hy daar keer in kom, Heere, dan sal mense vra, hoe kom is dit al so anders, kom dit in die naam. Ons Vader wat in die hemel is, het is so lekker om vir oggend saam met ons broers en sisters, dat hy toe kom in die naam groot te maak, en hy te loop en te bereik sien, die sonder by dit te sien, en te weet, Heere, dat hy is die God wat alles gemaakt het, dat u hou alles in stand, en u hou ook hierdie tyd waarin ons nou is, hou u in stand, en u het lang al in u raadspan die bestem dat hierdie tyd oor ons pad gaan kom.
En Vader, ek wil vanoggend bid saam met om Melvin se hart rondom die gebeure. Vader, daar is soveel videoclips en goed wat rondgaan oor hoekom hierdie goed gebeur. En Vader, help ons om aan U vast te hou, om op U te fokus. En Here, as U wil hê dat ons meer moet verstaan rondom dit, dat U dit vir ons sal openbaar. Maar Vader, as ons soos Job net aan U moet vasthou, laat ons dit dan nou so doen. Vader, en saam met Timmy wil ek bid vir ons president en vir ons land. Ek bid vir die kabinet, Vader, wat 'n klomp hulppakkette tot beskikking gestel het. En Vader, hierdie goed moet bestuur word en ons weet dat die verlede daar so veel korrupsie is. Maar Vader, ek wil bid dat die president werklik met geregtigheid sal optree en dat hy 'n dader van dit wat hy sê sal wees, dat die korrupsie aangespreek sal word en dat die mense aangetree word wat betrokke is by korrupsie. Vader, en help ook dat die mense wat hierdie werk, hierdie goed moet uitdeel, dat hulle dit regverdig sal doen. En Vader, elke Christen wat in die kabinet is, in besluitnemingsposisies is, en selfs net gewone werkers. Vader, mag hulle guns kry by hulle kollegas, mag hulle guns kry by hulle werkgewers, Vader, dat dit sal goed gaan. Vader, ons wil ook bid vir elke besigheid wat nou groot finansiële uitgawes moet aangaan vir die terugkeer van hulle werkers, Vader. Ek wil ook bid dat elke werker verantwoordelikheid sal neem vir homself en vir sy eie gesondheid en vir sy familie en vir sy medewerkers. Vader, het is wonderlik dat die staat ons help, maar ons elke het ons eie verantwoordelikheid. En mag elkeen van ons ook ons eie verantwoordelikheid opneem. Dankie Here dat U ons harte ken en dat ons alles, selfs hierdie klein goed, na U toe kan bring en weer dat U ons gebeure verhoor. Amen. Dierbare Vader, baie dankie dat ons ook nie weer kan stil wees voor U. Here, ek wil ook graag vanmôre kom en maar net saamkom bid en ook so, Here, soos Psalm 34 sê, hierdie ellendige het U geroep en die Here het gehoor en hy het hom uit sy benoudhede verlos. Die engel van die Here trek en laar rondom die wat hom vrees en red hulle uit. Smaak en sien dat die Here goed is. Welgelukzalig is die man wat by hom skuil. Here, so wil ek kom bid dan ook vandag, Here, dat U vir ons opnuut genade sal gee, om ook in hierdie tyd, Here, ons harte te bewaar. Want Here, dit is so maklik, Here, dat ons harte goeders kan inkry, Here, wat nie vir U welbehaaglik is nie. En Here, ons weet van al die fopnuus wat rondgaan, maar Here, ons wil in hierdie tyd opnuut na U kom kyk. Ons wil ons kom verlustig in U. Want Here, dis U wat vir ons die begeerte van ons hart gee. Want Here, dit is waar baie mense kyk angstig rond en, maar Here, U weet alles. Van voordat dit nog gebeur het, weet U dit al, Here. En daarom weet ek, Here, dat U ook in hierdie tyd vir ons deur dit kan dra, dat U vir ons wysheid kan gee. Here, self toe ek met my vriend in Amerika gepraat het, Here, om maar net te kan hoor hoe U vir hulle voorsien, Here. In moeilike tye, Here, kan hulle ook dit wat hulle moet doen nakom. En Here, so weet ons dat U ook ons gebede verhoor vir ons gemeente, die gemeentelede wat vir U so nodig het, die mense wat siek is. En Here, so wil ons maar net vir U sê, dankie Here, dat U getrou is en dat U getrou bly tot in alle ewigheid. Ja Here, U woord is vas en waar. En Here, dankie dat dit betroubaar is, dat dit nie soos die nuus is wat dan reg en dan verkeerd is, maar Here, dat dit altyd reg is. En ons eer U vir U self vanmôre, Here. Dankie vir die woord en dankie dat ons maar net opnuut stil kan wees voor U en vir U al die lof en die eer en die dank van ons harte kan toebring. Here, vir U naam. Amen. Ons wonderbare Here, ons eer en loof U ook in hierdie oggend. En ons weet dat U alleen die een is wat op die troon sit en dat U alleen die een is wat regeer. En ons dankie Here dat ons na 'n goeie nagrus kan wakker word. Ek kan weet dat ons die dag kan ingaan saam met U. Saam met die een wat presies weet wat aangaan en hoe die dinge in mekaar pas en die dinge agter die virus en hoe die dinge vorentoe gaan verloop. En Vader, en in dit kan ons rustig wees. Ons weet dat U nooit U kinders alleen sal los nie. U sal nooit U rug draai op die wat U ken en die wat U naam bely en die wat die knie buig voor U nie.
En Vader, al lê daar ook moeilike tye voor, ons weet, ons God en ons Verlosser leef, en hy is in beheer. En Vader, ek eer u ook in hierdie oggend dat ons kan weet dat, ja Vader, soos wat u ons gister gedraai, en eergister en tot hiertoe gedraai, so sal u dit ook doen vir al die tye vorentoe. Ek eer u Here vir voorsiening, ek eer en loof u Vader dat ons nog nie een keer honger gaan slaap het nie, dat ons meer as genoeg het. Ek eer en loof u Vader vir die bederfies in hierdie lewe. En Vader, soos wat ek klomp nou ook al vir die dankie gesê het, ek loof u Vader vir die voels wat ons hoor, die sagte wind in die takke en die blou lig en die sagte wolke en die vroeë oggende en die lieflike aande. Ja Vader, dat ons saam met u kan beweeg. En Vader, dankie ook dat ons kan bid vir almal wat swaar kry in hierdie tye. Baie spesifiek dan ook vir Chantel en dankie dat u ook in daardie liggaam werk. Dankie dat ons kan bid vir Isabel en vir die pyn waarin sy is en vir haar liggaam en kan vra vir 'n wonderwerk en ook vir genade en vir haar Vader. Ons bid vir elkeen in ons gemeente, Here, wat op hierdie stadium dalk sit met 'n nood of behoefte, sit met bekommernisse. Ja, Here, vir hulle wie se harte bang en onseker is. Vader, dat U ook vir hulle sal vul met 'n diep en 'n kalm, rustigheid en vrede. En Here, ons wil nie sonder U beweeg nie. So baie dankie. So baie dankie dat ons kan bid vir ons land en sy mense, vir die regering, vir Cyril Ramaphosa en Here ook nou die aand, toe hy die boodskap weer bring aan die land en wanneer ons kyk op die televisie en ek sien eintlik die moegheid in sy oë en dis amper of sy oë amper half hartseer vir my gelyk het en ek sien hy lyk vir my moeg. Vader, dis asof my hart so aangeraak was. Eintlik met amper soos met 'n diep omgee vir hom. En Vader, soos wat ander ook al gebid het, kom bid ek vir u waarheid, ook in daardie man se hart. En dat hy sal besef dat hy as leier nie besluite alleen kan maak nie. Hy durf dit nie alleen maak nie. Hy die enigste ware God van hemel en aarde nodig om hom te lei en hom te help. Daarom bid ons Here dat hy die knie voor u sal buig en met sy tong sal bely en erken dat u ook sy Here is. Ons bid vir die wêreld. Ons bid vir almal wat so hard werk om ander te help en veilig te hou. Ons bid vir u genade en vir u seën, vir die kragtige teenwoordigheid, vir u werk in ons elkeen se harte en lewens. En die Here dat ons net al hoe meer sal groei ook in ons verhouding met u. Ons eer en ons aanbid u en ons doen dit in die wonderbare naam van Yeshua, van u seën. Amen. En dankie dat ons aan dit net toe kon kom het. Vir die alles wat so op ons harte is, dat ons kan weet dat wanneer ons dit na u toe bring, dan is dit die groot en almagtige God wat dit hoor, ook gebede verhoor. Ons kom nie maar net en lig ons gemoed en praat ons hart uit en voel 'n bietjie beter in daardie tyd nie. Ons kom sê dit vir iemand, die Skepper van hemel en aarde. Dankie daarvoor. Dankie dat u intens luister. Aandag gee aan dit wat ons vra. Daarom wil ons baie graag in lyn kom vra met dit wat in u woord is. Dat ons saam met u kan beweeg. Here, ons bring in hierdie tyd in besonder dan saam met wat John gevra het, al die ondersteunings
dienste op wat een manier. Ek wil graag om in besonderheid vir die boere weer kom bid. Ook vir hulle veiligheid, ook vir die veiligheid van hulle diere. Ons kom dink ook spesifiek aan ouens wat daarop uit is om hierdie tyd te misbruik. Het sy dit is vir korrupsie of het sy dit is om kriminele element wat voertuie wil kaap met kos en alles. Here, ons bring ons land voor u. Ons wil nie ruimte maak vir daai goed nie. Daarom bring ons dit na een vraag. Dat daarin nie sal hulle sin kry nie. Daarmee saam, jy alleen wat die vol, weet wat die volle prentje is. Voor u lê al hierdie dinge oop. U weet precies wat gaan kom. Het is vir ons makkelijk om, makkelijker om ergens te kom en terug te kyk en een volle prentje te verstaan. Maar vir u lê die dinge voor en toe en achter toe ewe oop. Ons weet nie hoe om al hierdie dinge te verstaan en hoe die goed in mekaar inpas en wanneer mens dinge hoor soos om Melvin gesê het, kom daar onsekerheid in die mense gemoed op. Dan kom herinner jy ons maar net weer daaraan dat Jesus Hyself is die weg, die waarheid in die lewe. Hy is die waarheid. En toe Pilatus daai dag gevra het, nou wat is waarheid? Het die een wat waarheid is reg voor hom gestaan. Dankie dat ons dit nou kan weet. Hy is waarheid. Hy is daar geen leen nie. Daar is geen bedrog nie. Daar is geen agterbaksheid nie. Daar is geen conspiratie nie. Daar is geen samenswering van die enige aard nie. Maar u kom en u gebruik dit waarmee die mens besig is om die groot plan laat uitwerk. En dis waarvoor ons graag net weer opnuut wil kom staan. Heere, kom bring u groot plan tot uitvoering. Vader, u wil. En dan daarmee saam weet ons dat die herlewing wil bring, gaan bring. En ons kom bid daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie Vader vir die woord. Dankie vir Psalm 85. Paar verse daaruit, jy het die woede laat bedaar, jy glooiende toren laat afkoel. Ontferm jy weer oor onze God, ons verlosser, moet toch nie langer op ons toornig wees nie. Sal jy dan altyd vir ons kwaad bly? Sal jy dan die toren van geslag tot geslag laat voortduur? Wil jy nie weer die lewe vir ons niet maak, sodat jy volk hulle vreugde en jy kan vind nie. Vader, dankie vir elke nuus item oor die radio wat praat van arrestasies vir mense wat oortree in hierdie tyd. My gebed is dat jy hulle 'n regmatige straf sal gee. As hulle dalk verkeerdelik gearresteer is, wil jy hulle laat vrygaan. Wil jy regverdigheid laat geskied in ons land. En my gebed is, bou u kerk, berei ons voor in hierdie tyd, vir wat kom, en my hoop, en my versoek is, dat u die kerk sal laat herleef, en Suid-Afrika genadig sal wees, en nie net Suid-Afrika, u kan het weier doen, u kan het wereldwijd doen as u wil, maar dit is wat u gesê het, in Psalm 85, en dit is my gebed, bou die kerk, ons wil u nie laat rus nie, Vader, ons gaan bid totdat u Jerusalem gevestig het, of totdat u sê, dis nou genoeg, ek julle kan ophou bid, maar ons vra dit met lof en met danksegging, in Jesus naam, Amen. Vader, ek wil bid vir die prediking van die woord vanoggend, ek wil spesifiek bid vir Iver, dat hy dit wat hy voorbereid het onder die leiding sal gebruik, en dat hy vir hom deur die gees in staat sal stel om die boodskap te bring wat hy vir die volk wil bring, vir die gemeente in die eerste plek, en dan ook vir die van ons verder wat weier is, wat ook luister na die boodskappe, en mense wat hierna na boodskappe sal luister wat gelever is. En ek wil bid Here dat hierdie woord met klaarheid sal uitgaan, nie net hier in Kempton Park se gemeente nie, maar dwars oor die land, dwars oor die wêreld, dat boodskappe uitgaan en dat u woord uitgedra word en dat u naam verheerlik word en dat u koninkryk kom. Amen.
Hemelse Vader, is maar weer eens vandag dankbaarheid in ons harte dat ons na u toe kom. Here, dankie dat u vir ons tot hier toe gedra het. Dankie dat u vir ons tot hier toe met krag gevul het, moed, hoop, sodat ons ook weer al die dinge kan gaan. Here, maar ons besef ook maar net, as ons op dit terugkyk, hoe afhankelijk ons eindelijk van u is, en dat ons nie net in 'n tyd van lockdown u staat maak nie, maar dat ons elke dag op u moet staat maak. Help ons ook, Here, wanneer dinge weer terugkeer na normaal toe, dat ons steeds elke dag meer en meer nader en nader in u sal groei. Meer en meer in die proses van heiligmaking sal besig mee wees. Here, sodat ons ook uiteindelik wanneer ons doel hier op aarde klaar is en u ons na u toe roep, Here, dat ons ook voor u kan staan geheilig deur die bloed van Christus sonder blaam of smet. Ons dankie, Here, dat u dit vir ons gedoen het. Ons dankie dat ons dit aan kan vashou, kan weet, Here, maak nie saak wat hier op hierdie aarde gebeur met ons, die uiteinde is soveel beter, soveel groter, soveel meer wonderlik as wat ons ooit kan dink. Help ons dat ons aan daardie hoop ook sal vashou. Ons elke dag daan sal leef. Here, maar ons bid ook vir mense wat so gereeld voorbid, mense wat in ons gemeente is, wat weer siekte toestande gaan, pyn. Dankie vir berigte van beterskap. Chantel, ons prys u naam daarvoor. Ons bid steeds vir tannie Isabel, dat u ook vir haar sal aanraak. En so vir elkeen anderster wat vandag en elke dag u nodig het. Ons sluit onsself daarby in, want ons het u nodig, Here. Help ons ook vir ons in onsself ook sterk te wees, maar sodat ons ook vir ander sal kan bemoedig met dieselfde bemoediging as dit waarmee u vir ons bemoedig. Here, help ons ook om 'n lig te wees in hierdie wêreld waar mense met duisternis sien, dat ons hulle kan wys dat Jesus Christus die ware lig is, die weg, die waarheid, die lewe. En dat niemand na die Vader kan kom behalwe deur Jesus Christus nie. Here, help ons om met mense wat mismoedig is, wat u nie ken nie, vir hulle die evangelie te kan deel op 'n mooi manier, soos wat ons ook na die dag wat Iwer vir ons dit so mooi uiteengesit het. Help ons, Here, dat ons met sagtheid, met liefde dit sal benader en dat ons nie veroordelend sal wees nie. Here, maar ons het, is ons ook bekommerd wanneer ons sien elke dag, soos wat al reeds gebeur is, oor valse fopnuus wat versprei word oor hierdie virus. Here, en dan is het met groot bekommernis in ons harte en met hartseer wat ons sien, wat selfs mense wat hulle self uitgee as Christene besig is om fopnuus te versprei. Here, dat hulle dinge toedig aan u en aan hierdie virus wat glad nie strook met u waarheid, met u woord nie. Help ons ook om daardie koring en daardie kaf van mekaar te kan skei. Geef ons die onderskeidingsvermoë om waarlik te kan sien, te kan onderskei tussen wat waar is en wat vals is. Ons kan dit slegs doen as ons op u staat maak en deur die leiding van die Heilige Gees. Maar daarvoor het ons ook u waarheid nodig, u woord. As ons volgens u woord hierdie dinge beoordeel, sal ons baie vinnig die valsheid daarvan kan raak sien. Help ons ook daarmee, Here, dat ons getrou sal wees in ons bestudering van die woord, dat ons onsself sal geestelik versterk daardeur, deur die krag wat u vir ons gee daardeur. Nie uit eie insig nie, nie uit eie vermoëns nie, maar volle afhanklikheid, vertroue op u.
Seën elkeen ook wat nou inluister, seën elkeen wat later gaan inluister na die opname, seën elkeen wat nie kan hoor nie, wat nie toegang hiertoe het nie, van ons gemeente, maar wat u so nodig het vandag. En alles, bid ons maar net, wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser, ons Here. Here en Hemelse Vader, U is so groot en wonderlik, en ons kom net vanmorgen weer dankie sê dat U, die almagtige, heerlike, alwyse, betroubare, alomteenwoordige, wonderbare God is, Here. U wat in beheer is van elke ding wat op hierdie aarde gebeur, Here. U weet van alles, U is bekend met elke ding. U rig en skik alles. Baie keer is ons verwaand en dink ons het iets daarmee te doen, Here, maar eintlik het ons net een erkentenis en dit is dat U alleen in beheer is, Here. Dankie dat U 'n doel en 'n plan het met hierdie omstandighede wat U geskep het hier met die coronavirus. Dat elke ding waardeur ons gaan, Here, het sy dit emosioneel, fysiek of financieel is. U het 'n doel met elke ding, Here. Here, en ek wil besonder vir mense bid wat swaar kry, Here, het sy dit emosioneel, fysiek of financieel is. U is bekend met elkeen se behoefte. U is bekend met elkeen se swaar kry en ek wil vra, Here, dat U elkeen op 'n spesiale manier sal bemoedig. Bring guns aan U kinders, Here, sodat die wêreld kan sien om U te dien, is wonderbaar, want U voorsien aan U kinders, Here. Help ons om U naam uit te dra deur hoe ons leef, wat ons doen, hoe ons praat, en help ons om te gee waar nodig is, Here. Maak dit in ons harte wakker. Bring dit in ons harte in om vrygewig te wees, hetsy dit is om mense by te staan emosioneel, finansieel of fysiek, Here. Ons het U so nodig en net so het ander mense U nodig, Here, en vra ek dat U ons as wonderbaarlike instrumente sal gebruik in U hand. Dankie vir U voorsiening in hierdie tyd vir elkeen van ons, Here, wat U so nodig het. Dankie dat U nog steeds getrou ons elkeen onderhou, dat U nog steeds suurstof gee vir ons om in te asem, dat U ons gesond hou, dat U ons veilig hou, dat ons kos en klere en warm beddens het om in te slaap, Here. En vir die wat dalk inluister en nie dit het nie, vra ek dat U in die groot mag ook daar sal voorsien. Vader, ek wil ook bid vir besighede, vir klein besighede wat nou baie, baie swaar trek onder hierdie omstandighede. Dat daar gaan dalk julle klomp wees wat gaan vou, Here, maar ek vra dat U guns op hulle sal rus. Vir al die wat U dien, Here, vir al mense wat U dien en U getrou dien, Here, dat U guns op hulle sal rus, sodat daardie dinge sal uitwerk, al lyk dinge hoe donker en hoe onmoontlik, dat U nog steeds daar sal voorsien. Here, ek het in spesifieke gedagte het ek ook aansien, kiep se besighede, Here, dat U asseblief vir hulle sal help. Ook Shaal, Here, wat ook al die mense wat besighede het, soos Jackie en Philip, hulle kan nie nou regtig bedryf nie, Here, en mense te inkomste nodig om te bestaan. En daarom weet ek, Here, as ons U vra, kan U kan wonder bo wonder dinge laat gebeur en dinge rig en skik soos wat U weet goed is. En daarom vra ons U, Here, want ons kan dit nie in onsself doen nie. Ons het U nodig om ons te help. En dan wil ek ook soos Attie bid, Here, gee vir ons onderskeiding om vals en waar nuus van mekaar te onderskei, dat ons sal weet en dat u vir ons die insig sal gee om te verstaan en te begryp wanneer dinge regtig net 'n klomp nonsens is wat mense versprei en dat ons sal ook opstaan as iemand vir ons iets stuur wat vals is, dat ons sal ondersoek instel en dan sal opstaan teen dit en sê, moenie hierdie dinge doen nie want dit skep net nog meer angs en vrees onder die mensdom. Ja, Here, maak ons, gee ons boldness, gee ons ook paraatheid, sodat ons sal sien wat U vir ons wil wys, Here, en dat ons ten spyte van alles, Here, dat ons eerste fokus op U sal wees, en dat ons op U sal vertrou vir alles, het sy dit klein of groot is, om ons te help in alles. Ek wil vra dat U elke gemeentelid sal seën,
dat die elke gemeente lid veilig sal hou en sal bewaar, Here, en dat die sal voorsien in hulle behoeftes, dat die wee sal oopmaak so dat hulle geseend sal wees en dat hulle versorg sal wees, dat as daar is wat zwaar kry, dat die aan ons sal openbaar, Here, so dat ons kan help. Ek bid het in Jesus naam. Amen. Onze God, Hemelse Vader, ons dank u vir die nieuwe dag die by ons levens bygevoeg het, Here, die son skyn en ons sit en ons kan hoor hoe u so voorsien en so goed is vir ons, Here. Dank u daarvoor. Here, ek wil u ook dank dat aan my kant familielede is wat besef het, hulle het u nodig en na u toe wil draai, is bid, Here, dat hulle regtig sal na u toe sal draai en tot bekering sal kom, Here, dat wanneer hulle u soek, hulle u sal vind, dat u met hulle harte sal werk, Here. En so wat ek dit bid, vra ek dat u ook met die ander mense, wat ander vriende en familie van ons allemaal ook met hulle sal praat en hulle harte sal klop, Here, ons bid dat hulle ook tot bekering sal kom, ons sien hoe die wêreld u nodig het, ons het net weer eens besef, hoe veel weer ons mense is, ons nie eindelijk in beheer is nie, dat u in beheer is, Here. En dankie vir my stiefpa, wat uit die hospitaal het is, en dat het goed gaan met hom, en dat u ook u hand van my skerm oor hom gehou het. Ek bid vir my skoonpa, Here, waar hy ook oor die week of so terug gaan na die kardioloog toe, dat u hom ook sal vasthou, en ons bid vir goeie resultate, Here, dat het ook sal goed gaan met hom en met sy hart. En ons bid ook vir elke persoon wat het moeilik vind in terme van gezondheid. Ons dink het aan Isabel wat in pijn lê, en van die ander mense ook, Here, ons bid dat u asbief met hulle sal wees in hierdie tyd. Dankie, Here, dat u vir ons so goed is. Ons kom agter in hierdie tyd dat ons nog steeds so geseend is en so baie het, en dat u regtig ons so vir ons lief is, Here, dat ons so baie het en dat ons kan deel en liefde kan wys. Here, ek bid vandag ook vir Iver, sal lees nie vir hom die rusie wat hy nodig het, die krag gee wanneer hy met preke voorberei, en dankie vir die preke wat hy kan voorberei en dat die woord wat hy vir hom gee. En dan bid ek ook vir sy beskerming, Here, in hierdie tyd die duivel slaap nie en sy bose magte rus nie. Ons bid dat hy hulle sal beskerm wanneer hy hierdie preke voorberei, en wanneer die woord uitgaan, dat dit op goeie, die saad op goeie grond sal val, en dat het vrug sal dra. Here, in hierdie moeilike tyd, help ons ook, ons rus, en dat ons die tyd sal gebruik om in die woord te spandeer, en nader in die sal kan beweeg, dat ons regtig nie mismoedig sal raak nie, dat ons sal in die sal vastklou, bemoedig ons, Here, versterk ons, Here, en help ons dat daar familie sal wees wat sal hulle bande sal versterk, en dat ons hierdie wil gebruik om fiks te raak in ons geloof, Here. Wat is, wanneer ons kan terug aan waar toe, dat mense sal sien een goeie verandering in ons gesindheid, en dat hulle Jesus deur ons sal sien, dat ons die lig en sout sal wees van ons terug aan waar toe. Asseblief, Here, wees met ons gedurende hierdie dag, help ons dat ons ook sal rus en net sal stil raak, Here, en besef dat u alleen God is en in beheer is, en dat ons vir niks hoef te vrees nie. Ons bid dit in Jesus Christus naam alleen. Amen. Amen. Sê ons Vader, ons dank en prys dat ons vanoggend saam kan kom as gelowiges, en dat ons gebede voor u kan bring, en net so wil ek saamstem met al die gebede wat klaar opgesê is, Liewer, en tot dit amen sê, en ook net sê, dat ons prys en ons is dankbaar vir wat u vir ons doen, en vir wat ons het dier u, en dat ons ewige lewe sal hê na hierdie leeftyd, Liewer, en dat ons ook net weet, dat as ons in u weer wandel, dat u vir ons sal sorg, en u sê self in die woord, dat as kinders van u, Here, as ons in die weer wandel, en ons bring alles tot u, dat u ons sal vrede sal gee, wat by ons verstand sal gaan, en so wil ek net op almal se gebede saamstem. Amen. Hemelse Vader, in hierdie moeilike tyd, waar ons onder lockdown sit, is daar so baie stories wat omgaan van wat gaan gebeur nou met die ekonomie, hoe gaan ons lewens verander. Maar Hemels Vader, ons moet ook sit en dink en vir jy dankie sê, want ons het 'n geleentheid om by die huis te sit en by ons families tyd te spandeer en saam met u tyd meer tyd te spandeer.
Daar is plekke soos casinos en clubs en pubs en al die goedjies wat glad nie kan oopmaak op die oomblik nie en nie mense kan bedien nie. En dit is 'n guldige geleentheid wat gegee word vir baie van die mense om nie net vir hulle lewing nie, maar om ook Christene te word en die naam aan te gryp, Hemelse Vader. So ek dank U net en prys U vir dit. Help asseblief al die mense om U naam alleen. Amen. Here, baie dankie dat U ons hoë priester is. 'n Hoë priester wat nie net een keer per jaar in die allerheiligste gaan nie, maar 'n hoë priester wat in die allerheiligste sit en vir ons intree. Dankie Here dat U ons middelaar is. Want wanneer die Vader na ons kyk, Here, dan sien hy vir U. Hy sien U geregtigheid raak. Hy sien U sondeloosheid raak. U skoon rekord raak, Here, wat U aan ons gegee het, toe U ons kom red het. Dankie dat U die wingerd is. Wingerd wat die lote voorsien, Here, van kosbare voedingsstowwe, Here. Geestelike water en geestelike brood. U het vir die Samaritaanse vrou gesê, as jy van hierdie water drink, sal jy nooit weer dors word nie. U sê ook in U woord, as jy van hierdie brood eet, gaan jy nooit weer honger kry nie. En dankie Here, ons sien uit na die water en die brood wat U deur Dominee Iwer vir ons vanoggend sal bedien. En dankie Here dat hy saam met ander gebede wil ek saamstem en dankie sê dat hy vir ons telkens sondag na sondag die goeie tyding bring. Here, want die goeie tyding, die blye boodskap, is vir ons 'n bron van troos en 'n bron van sterkte in tye van smart en in tye van vrees. Dankie dat hy ons lei en leer aangaande die waarheid en in U woord. Wil U dan die diens seën, Here, sodat ons siele verkoop mag word, dat ons versterk mag word en dat ons bemoedig sal word. Vra dit in Jesus naam. Amen. Môre gemeente, Niels het vir ons vandag 'n backtrack reg gekry om mee te sing, so hy gaan nie gitaar speel nie en dis definitief ook nie ek wat klavier speel nie, hoor. Heilige Jesus, Heer van die Heere, U word verhoog tot die hemeltroon. Ons bring die Heere, Christus die Heere, met eerlijkheid is U gekroon. Mooi is die all I want, tell me, build my life.
Join my righteousness.